Baie welkom by die oordeenking, het is vrijdag, ek hoop jy het een week beleef wat jy geest vervuld is, die Heilige Geest kon beleef en ervaar. Ons is hierdie heel week in die afgelopen tyd eindelijk bezig om na karaktereigenskappe te kyk van die Heilige Geest, dit wat die Heilige Geest binnen my en jou kom losmaak. En vandag kom sien ons dat die Heilige Geest ware lewe bring. Nou dit klink typisch kerklik en dis die goed wat jou moontlik verlang uit kerk uitgehou het en gedink, oeg, maar ek verstaan nie wat hulle bedoel nie, maar kom ons lees hierdie tekst saam. Johannes 7 vers 37, op die laaste dag, die groot dag van die hittefeest, het Jesus daar gestaan en uitgeroep, as jy dors is, kom na my toe en drink. Die een wat in my glo, soos die skrif sê, riviere lewende water sal uit sy binneste vloei. Dit het Jesus gesê oor die gees wat die mens wat in hom glo sou ontvang, want die gees was nog nie daar nie, omdat Jesus nog nie verheerlik was nie. Hierdie wonderlike eienskap van die Heilige Gees is, dit bring lewende water. Nou, soos ek gesê, dit klink, wat beteken dit? Maar water bring lewe. Oral waar water is, is al lewe. Ons kan langs onder kos gaan, maar as jy nie vog inneem, as jy nie water inneem, dan gaan jy sekerlik binnen 'n paar dae sterf. En die mense wat in die Kaap bly of in die noorde van ons land, julle besef die droogte, wat dit betref en beteken, wanneer daar nie water is nie. Hoe hartseer dit is, hoe moeilik dit is, hoeveel pyn en lyding dit bring. Maar nou kom Jesus en hy sê, lewende water. Dis wat die Heilige Geest binnen my en jou losmaak. En dit beteken as 'n bruisende, borrelende gevoel binnen in jou en my. En waar die Heilige Geest is, is al lewe. En gaan kyk maar langs 'n rivier of 'n dam, waar al water is, is al lewe. Daar's diere, daar's voëls, daar's plante wat groei. En dis wat Jesus vir my en jou beloof. Dis wat hy vir ons aanbied en sê, kom na my toe. Kom na my toe, sodat jy werklik kan lewe en werklik lewe kan ervaar. En dat jy kan vrug dra, dat jy kan groei. En wanneer mense na jou kyk, sal hulle sien, hier is iets anders, hier is lewe binnen hierdie persoon, as lewe binnen haar oë of sy oë, en is omdat die Heilige Geest binnen jou en my. So as jy vandag miskien nog wonder oor hoe kry ek dit, neem Jesus aan. Vat nou tyd en sê, Here, ek weet nie wat dit beteken, maar hier is my gebed, ek is 'n sondaar, ek weet ek het gesondig, maar ek neem u vandag aan as my saligmaker en verlosser, en ek weet u het vir my sondes gesterf, ek glo dit, en dat u uit die doodheid opgestaan het, en daardeur is ek gereinig. Bid net daai eenvoudige gebed, en jy sal voel hoe lewende water die Heilige Gees binnen in jou loskom. Kom ons bid saam. Almagtige God en Hemelse Vader, vandag sit die mense wat moontlik hierna luister en smag daarna, wat so dors het om lewe te voel, om weer lewendig te voel. En net U en die Heilige Gees kan dit doen binnen in ons, en daarom nooi ons U vandag weer in. Here, miskien het iemand nog nooit hierdie gebed gebid nie, of lank terug, en hulle wonder, maar het ek nog die Heilige Gees, want ek het alweer sonde gedoen, en vandag wil ons kom en U kom in en sê, hier is ons, sondaars, Here. Ons is sondig, ons het sonde gedoen, maar ons glo, het die Seun vir ons gestuur uit liefde uit. Jesus, ons weet, het gekom vir ons gesterf, die dood oorwin en uit die dood het opgestaan en daarom is ons vergewe, skoon gewas. En nou nooi ons die Heilige Gees in ons in. En ons vra, vul ons lewe, sodat daar lewende water uit ons kan uitborrel. Dankie vir die gebed dat ons kan bid en mag dit lewe bring in elke persoon wat hierdie weer saam bid en het werklik glo. Ons prys in Jesus naam. Amen. Dankie dat jy vandag ingeskakel het en mag jy nuwe lewe ervaar deur die eenvoudige gebed soos hierdie en die Heilige Gees toe te laat in jou lewe. Ons praat môre weer. Tot ziens. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.